Fantasties, altyd lekker. Geloof, het jy al by jouself gedink, ek wil my geloof laat groei? Baie mense sal sê, ek wens ek het die geloof gehad van daardie man, of ek wens ek het daardie geloof gehad van daardie persoon wat siek is, gesond maak, dooies opwek. Wel, geloof kan groei. Daar is 'n goeie recept wat ek met jou wil deel vandag uit die bekende Markus 11. En daaruit kan 'n mens maar elke dag preek. Hoekom sê ek elke dag preek? Jy kan nooit genoeg daarvan kry nie. Dis soos in Suid-Afrikaanse kultuur wat ons praat van braaivleis. Jy kan nooit genoeg daarvan kry nie. Of van biltong, jy kan nooit genoeg kry nie. En miskien sê iemand, ek het dit al gehoor, maar wel, jy het al gister biltong en braaivleis geëet en jy eet dit vandag weer. Vriend, hierdie woord moet geëet word, dit moet gemediteer word, dit moet bepyns word, dit moet bedink word, het mag nie uit jou oë wyk jy geloof, om geloof te laat groei. Markus 11 het hierdie woorde, hy sê, voorwaar, ek sê vir julle. Dis nou nie Moses wat dit sê nie, dis nou ook nie Paulus wat dit sê nie, dis ons Here Jesus Christus wat aan die woord is, en hy gebruik hierdie woorde in vers 23, want voorwaar, hy hoef nie hierdie woordjie voorwaar in te gesit het nie, maar dit is so belangrik dat hy dit beklemtoon, hy sit dit in bold letters voorwaar, ek sê vir julle, elkeen, sê saam my elkeen wat vir hierdie berg sê, hef jou op, werp jou in die see, nie in sy hart twyfel nie, maar glo wat hy sê, hy sal kry net wat hy sê. Wat is meer onbeweeglik as 'n berg? Seker niks nie. What is more unmovable as a mountain, like a mountain? Nothing. Maar hy sê, al het jy omstandigheid wat so onbeweeglik is soos 'n berg, as jy daarvoor sê, hef jou op, werp jou in die see, nie in jou hart twyfel wat jy sê nie, gaan jy kry net wat jy sê. Weet jy vriend, die eerste punt om jou geloof so sterk te maak, het het a mountain moving faith, laat het 'n berg bewegende geloof sal wees, as jy hem reg begin praat. Ek gaan net so 'n paar dinge by jou laat val vandag om jou geloof te laat groei. Die eerste geloof groeiende punt is, elkeen wat vir hierdie berg sê, en nie haar sy twyfel nie, maar glo wat hy sê, sal kry net wat hy sê. Die woord sê 3 keer, en die woord geloof 1 keer. Dit sê vir my, ek moet 3 keer meer konsentreer op wat ek sê, dan gaan ek kry wat ek glo. Baie mense gee my 5 minute in iemand se gesprek, en ek sê vir jou presies wat hy glo. Gee my net 5 minute, want die woord sê, uit die oorvloed van die hart spreek die mond. Baie mense gaan deur, hulle sê hulle is geloofig partykeer, maar hulle taal korrespondeer, of kom nie ooreen met wat hulle glo nie. Hulle spreek teen wat hulle sê. As jy werklik glo, sal jy lewe spreek. Die Bybel sê, dood en lewe is in die mag van jou tong. Elkeen wat dit graag gebruik sal. Die woord sê sal die vrug daarvan geniet. Dood en lewe. Jy gaan kies wat jy wil hê. Jy is die profeet van jou eie lewe. Die eerste gedagte vir my vandag vir jou rondom geloof, om jou geloof te laat groei, want die mense geloof kan groei, is dit wat jy sê. Let 'n bietjie op wat jy sê, begin anders praat, miskien sê jy, dis moeilik, daar het jy dit klaar gesê, jy al klaar weer mooi negatief gepraat, miskien sê jy, ons kan nie allemaal daar het jy het al klaar, begin jou hele, ek wil amper sê, jy moet 'n format op jou manier van praat doen, begin te sê, ek kan, begin die woord te spreek, ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee, begin dinge te sê wat in die skrif staan, ek is 'n geseënde van die allerhoogste God, begin goed te sê wat geskryf staan, soos byvoorbeeld, net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. Geloof, die eerste ding om jou geloof te laat groei is, praat reg, spreek reg. En dan wanneer jy gebid het oor 'n saak, glo jy het dit. Die tweede gedagte, glo jy het dit klaar. Die Bybel sê in die volgende vers, baie belangrike vers 24,
eerste vers wil ek weer lees, voorwaar, met ander woorde is afgehandel, dis amen, dis definitief, daar is nie 'n debat daaroor, voorwaar ek sê vir julle, elkeen, wat vir hierdie berg sê, hef jou op, werp jou in die see, nie in sy hart twyfel nie, maar glo wat hy sê, hy sal kry net wat hy sê. Nou kom die volgende punt, rondom geloof, en hy sê in hierdie volgende vers 24, hy sê, daarom sê ek vir julle alles wat julle in die gebed vraag, glo, dat julle dit sal ontvang, jy sal dit verkry. Die New Living Verse, die nieuwe vertaling sê, glo, dat julle dit al ontvang het. Die nieuwe vertaling is vir my hier 'n beter vertaling, glo dat julle dit al ontvang het. Die Amplified sê, believe that it is granted to you, and you will get it. Ek wil vir jou sê, my vriend, geen ding is vir God onmoontlik nie. Die oomblik as jy iets vra, moet jy glo, jy het dit reeds. As jy jou geloof wil het groei, begin te glo, jy het dit reeds. Abraham het gesê, God sal voorsien. Dis waar dit die eerste keer in die Bybel staan, God sal voorsien, toe hy nou vir Isak opvat na die berg van Moria toe, om vir Isak te offer daar. Isak vra, waar is die lam, papa? Hier is die hout, hier het ons nou die vlam, die vuur, hulle het seker maar 'n fakkel saamgewaad, maar waar is die lam? En Abraham sê, God sal voorsien. Nou, God sal voorsien beteken, hy gaan voorsien. Maar intussen het God mos voorsien, die lam op die kruis van Golgotha, want het was profeties van God sal voorsien. Vandag sê ons nie meer God sal voorsien nie. As jy sê God sal voorsien, dan is jy negatief, dan spreek jy nie die lewe nie. Ons moet vandag sê God het voorsien. Daarom moet jy, wanneer jy iets vra in gebed, nie meer sê God sal voorsien, jy sê God het voorsien. Jy moet sê God het die prys op Golgotha betaal. Jy moet dit met jou hele lewe vat, leef soos iemand wat dit reeds het. Soos die eerste gedagte is, jy moet recht praat. Die tweede gedagte is, glo, nadat jy gebid het, dat jy dit reeds het. Wandel nou soos iemand wat dit reeds het. As jy gebid het vir genesing, en jy kon nie loop nie, dan moet jy in geloof jou voet van die bed afsit, en kyk, en probeer, en begin 'n tree gee. As jy vir 'n finansiële deurbraak gebid het, vir 'n verband op jou huis, dan moet jy in geloof die aansoek nou gaan insit. Dis die derde punt, jy moet 'n aksie bysit by jou geloof. As jy werklik glo dat God die onmoontlike doen, die Bybel is baie duidelik daaroor, geloof sonder werke is dood. Geen mens kan sê uit geloof as hy niks doen nie. As jy 'n meisie wil hê, dan moet jy vir 'n briefie skryf. Of jy moet jy telefoon optel, okay, nie meer briefies is nou WhatsApp, sorry, jammer. Of jy moet die telefoon optel en jy moet bel, of jy moet vir haar oog knip. Miskien werk het nie, miskien werk, nee, jy moet geloof hê, jy moet 'n aksie doen, jy moet toenadering soek, jy bid en sê, Here, stuur vir my 'n pragtige man, of 'n pragtige lewensmaat nie, vir vrou is, jy nou 'n man is, en jy doen niks nie. Jy moet nou reageer soos een wat het reeds het, Here, geef my 'n werk. Dan moet jy reageer soos een wat het reeds het, jy moet nou reg praat, ek het die Here vertrou vir 'n werk, ek het daar die werk in die naam van die Here, dan moet jy aansoeke insit. Here, ek vertrou U vir daardie verband. Here, ek vertrou U vir 'n vliegtuig. Dan moet jy begin goed op YouTube kyk van 'n vliegtuig waarvan die hart van vol is, gaan die mond van oorloop, en kort voor lang gaan jy net vliegtuie praat, kry dit, laat dit in jou hart insak, begin daaroor te praat, begin daaroor te dink, en dan kommunikeer jy met mense wat 'n vliegtuig het, sit jou tussen daar die mense, dis hoe geloof groei. Maar nou is daar een ding wat ek uit die woord geleer het, wat nogal vir my 'n redelike belangrike ding is, as jy nie glo nie, voor ek by daai een ding kom, as jy nie glo nie, is dit dalk omdat jy nie reg praat nie. Gaan kyk nou hoe jy praat. Tweedens, as jy nie glo nie, is dit net dalk omdat jy nie wandel soos iemand wat dit reeds het nie. Of jy reageer glad nie. Jy het nie 'n positiewe soort van lewens uitkyk nie, soos 2 Korinte 5 vers 17 sê,
Ons wandel deur geloof en nie aanskouing nie. Ek moet dit net vir jou sê. Baie mense wandel deur wat hulle sien, of wat hulle bankrekening sê, of wat hulle ouers van hulle sê. Nou, hulle gaan nooit sing nie, want die pa het gesê, jy sing vals. Weet jy wat, begin net te sing. Al sê almal, jy kan nie iewers, gaan jy dit reg kry. Begin net dit doen wat in jou hart is om het te doen. Want God spesialiseer in die onmoontlike, ons wandel deur geloof en nie aanskouing nie. Jy kan nie wandel soos jou liggaam voel nie. Weet jy wat, as jy die bed uit opstaan, dan voel jy sommer ook alweer klaar beter. Jy kan nie wandel soos wat die mense sê, jy gaan nie die werk kry nie, nou doen jy nie aansoek vir die werk nie. Wandel in geloof en doen aansoek. Maar nou die volgende gedagte rondom hierdie is vir my soos 'n kardinale, belangrike punt vir geloof. As jy te min geloof het, is omdat jy te min weet. Hoe bring mens dit by mekaar? Die Bybel sê, jy sal die waarheid ken, en die waarheid sal jou vry maak. As jy jou in hierdie woord begin verdiep, dan weet jy meer, en dan begin die waarheid jou vry maak. Daar's 'n belangrike vers in Romeine 10:17, hy sê, die geloof is uit die gehoor, en die gehoor uit die woord van God. As jy nie die woord hoor nie, kan jy nie geloof hê nie. Die waarheid sal jy ken, en die waarheid sal jou vry maak. Jy glo net so ver soos jy weet. As jy iets nie weet, kan jy dit nie glo nie. Een van die dwaaste dinge wat mense kan doen, is om hulle nie aan die woord bloot te stel nie. Ek het een keer gehoor dat 'n mammie met klein kindertjies so my sê, sy bring nie haar kinders sondagskool toe of kerk toe nie, want sy wil hê hulle moet eendag self kan besluit, sê sy vir my. Dis die dwaaste ding wat ek seker kan hoor, wat iemand gesê het. Met ander woorde, sy wil hulle nie blootstel in die woord van God nie, sodat hulle nie miskien kan glo en hulle wonderwerke kan ervaar nie. Sy beroof hulle van deurbrake. Sy is die grootste dief van wonderwerke in haar kinders se lewe. Sy werk saam met ongelowige sondaars. Maar as jy jouself blootstel in die woord, dan gaan hierdie woord in jou ontkiem en jy gaan glo. Miskien sê iemand hy glo nie, wel, jy is in die geselskap van Hitler, hy het ook nie geglo nie. Jy is in die geselskap van sondaars, jy is in die geselskap, selfs die duivels glo en hulle sidder. Weet jy vriend, jy splaas jou laar as duivels. Geloof is 'n onmeetbare, dit is so groot, dit is onmeetbaar groot. Dit is 'n krag van God wat berge skuif. En as jy nie weet, as jy nie glo nie, is dit waarskynlik omdat jy nie weet nie. En as jy nie weet nie, is omdat jy jouself nie toerus om te lees en om te hoor en om kerk toe te gaan. Wanneer jy nie so voel nie, moet jy nog steeds gaan om YouTube boodskappe te gaan luister van gesalfde predikers. Plaas jou in die geselskap van mense wat wonderwerke gekry het omdat hulle geglo het. Nou vandag weer, hoe kan jy hierdie geloof laat groei? Ek wil nog een punt bring, maar ek gaan hom vir julle volgende keer bring. Dit is 'n vuishou van 'n punt wat jou in 'n volgende realm van geloof en deurbrake gaan inslinger. Meer volgende keer daaroor, maar vandag, hoe kan jy jou geloof laat groei? Begin net reg praat. Jy moet 3 keer soveel praat soos wat jy jou geloof identifiseer. Want hy sê, ek sê vir julle, die eerste sê, en dan begin ek om eintlik na daai sê te tel, voorwaar ek sê vir julle definitief, onomwonde, ek, Jesus Christus, Markus 11 vers 23, het die volgende woorde, en hy sit dit daar neer, en dit is onderstel om vandag uit te spring, die Here praat met jou vandag oor jou omstandigheid, wat jou situasie betref, hy sê vir jou, elkeen wat vir hierdie berg sê, hierdie omstandigheid, elkeen, maak nie saak wie jy is nie, maak nie saak wat jou agtergrond is nie, maak nie saak wat jou berg sê nie, maak nie saak wie, wat is nie, en maak ook nie saak wie jy is nie, maar as jy glo, elkeen
elkeen en niemand uitgesonder nie, everyone, elkeen wat vir hierdie berg sê, hef jou op, werp jou in die see, en nie in sy hart twyfel nie, maar glo wat hy sê, hy sal verkry, net wat hy sê, soos ons moet ons spraak verander, ten tweede moet ons glo, ons het dit reeds, wandel soos iemand wat dit het, praat soos iemand wat dit het, beweeg soos iemand wat dit het, sê jy sal sien, ek het vir my vrou gesê, ek gaan die huis koop waar ons die stadium gehuur het, en sy het dit nou maar net gewonder hoe, en ek sê toe vir haar, jy sal sien, ek koop hier die huis, dis ons huis hierdie, dis ons huis, en later jare het die huis in die mark gekom, en die Here het wonder bo wonder, 'n groot getuienis in ons lewe bewerk, en 'n groot droom vir my vrou waargemaak, en 'n groot verandering gebring in ons lewe, en ons het daar die huis bekom, against all odds, teen alle waarskynlikhede in, het ons daar die huis bekom, wonder op wonder, en weet jy, omdat jy glo, gaan jy jou hele nageslag verander, want jou kinders is nou meer bevoorreg, omdat jy bevoorreg is, omdat jy geseënd is, jy kan nie jou voorgeslagte beskuldig, as jy nie het nie, vriend, maar weet jy wat, jy kan 'n blessing op jou nageslag wees, as jy het, begin te kry, omdat jy glo, verander jou hele nageslag se bestaan, omdat jy glo, wees jy die een wat die draaipunt veroorsaak, en praat reg, en wandel soos een wat glo, want vers 24 sê, hierdie woorde, daarom, ek sê vir julle, die nuwe vertaling sê, glo dat julle dit ontvang het, daarom ek sê vir julle, alles wat julle in gebed vra, alles, niks uitgesonder nie, alles, dis op elke liewe ding van toepassing, alles wat julle in gebed vra, sê die nuwe vertaling, glo dat julle dit ontvang het, en jy sal dit verkry, die Amplified sê, believe that it is granted to you, and you will get it, believe that you have it and you will get it. You will receive it. Glo dat jy dit het. Moenie glo ek gaan die huis nog hê nie. Glo jy het dit klaar. Moenie glo jy gaan die werk kry nie. Glo jy het dit klaar en jy gaan dit kry. Moenie glo jy gaan daardie kar bekom of daardie wonderwerk verkry nie. Glo jy het dit reeds, want dis wat geloof is. Dis wat Hebreërs 11:1 sê. Hy sê geloof is 'n vaste vertroue, dit is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie het, jy het 'n vaste vertroue, alles daar, wat se bewys jy, dis jou vaste vertroue is jou bewys, dis wat die ding doen, en dan sê 2 Korinte 5:7, hierdie woorde, we walk by faith and not by sight, en dan begin jy te reageer, jy begin te lewe soos iemand wat dit het, en dan hierdie laaste belangrike, vyshou, eintlik wil ek sê, wat so in my maag ingesak het, as jy nie glo nie, is omdat jy te min weet, want die Bybel sê, jy sal die waarheid ken, en die waarheid sal jou vry maak, hierdie woord is 'n vrymakende krag van God, verdiep jou hierin, en jou geloof sal groei, want die Bybel sê, die geloof is uit die gehoor, en die gehoor is uit die woord van God, die woord gehoor kom 2 keer daan voor, die woord geloof kom 1 keer daan voor, geloof is uit die gehoor, en die gehoor is uit die woord van God, as jy geloof wil hê, moet jy 2 keer so baie hoor, jy moet dubbel hoor, die woord gehoor word herhaal, soos wat die woord sê, 3 keer, en die woord glo 1 keer, is word gehoor herhaal, gehoor word 2 keer, kom hy voor, hoor die woord, drink hom in, laat hy in jou hart insak, dit gaan jou lewe verander, dis die veranderende krag van God, wat ek vandag aan jou voorstel, wat ek aan jou voorlê, dit sal jou hele lewe ingryping veroorsaak, plaas jou in 'n omgewing waar jy die prediking van die woord hoor, luister na YouTube video's, lees die woord, bepeins dit, bedink dit, en my vriend, jy sal groei ver bo wat jy kan bid, dink of vra, dit sal jou lewe verander, geloof,
Dis daar die krag waarmee die wêreld nie rekening gehou het nie. Dis daar die krag waarmee die vyand toe hy jou aangeval het nie rekening gehou het nie. Daar die onstuitbare geloof wat berge skuif. Jy is baie meer in jou toekoms as wat dit vandag lyk jy is. Jy gaan baie hoër hoogtes bereik. Hoeveel keer het ek gehoor, mense sê ek is te oud om van werk te verander. Hy het dit gesê, en hy gaan kry net wat hy sê. Weet jy my vriend, hoeveel keer het ek gehoor, is nou te laat. Hoeveel keer het ek gehoor, my ouderdom tel teen my, of my agtergrond tel teen my, of my opleiding tel teen my. Vriende, geloof of ongeloof, dis net ongeloof wat teen jou tel. You can do all things through Christ who strengthens you. Wat jou saak betref, alle dinge is moontlik vir die een wat glo. Want by God, sê Lukas 1, sal geen ding onmoontlik wees nie. Ek weet een ding verseker, as jy glo, beweeg jy op jou nuwe vlak. Ek is opgewonde om van jou te hoor. Ondersteun gerus my YouTube blad, deur daarop te subscribe, Kobus Du Plessis, my Facebook blad, gaan like dit, en dan as jy in die omgewing is, besoek my in Malmesbury in ons gemeente, en dankie vir elkeen se ondersteuning, elkeen wat daar die WhatsApp stuur, ondersteun, want dit help ons om vir die Here te werk en nog meer te kan doen, deur jou hande, mag hy jou ryklik seën. Ek kan nie wag om weer met jou te praat volgende keer nie. Jy's kosbaar vir die koning van die konings. Love you all, bye!